Ons sit alweer met load shedding. Dis so donker, ek kan niks sien nie. Bedaar, bedaar. Ek het voorberei gekom. Ek het 'n lig. Sjoe, Michaela, ek kan nou alles duidelik sien. Ag nee, ons Power Kids vriende gaan ons nie behoorlik kan sien nie. Wat gaan ons doen? Yay! Die ligte is weer aan. Hallo Power Kids vriende. Ek is so bly dat die lig weer aangegaan het. Nou kan ons voortgaan met vandag se Bybelles. Toe Michaela die klein liggie aangesit het, het dit my laat dink aan Jesus wat praat oor die sout van die aarde en die lig vir die wêreld. Van sout tot lig. Okay, nou is ek verward. Moenie stres nie, Makana. Tannie Lucille, sal jy asseblief vir ons Power Kids vriende vertel dat hulle die sout en die lig is? Ja, natuurlik. Power Kids vriende, kom saam met my, dan wys ek julle. In Matteus 5 vers 13 tot 16 staan daar: Julle is die sout wat die aarde 'n beter plek maak. Maar as die sout verslaan het, kry jy dit op geen manier weer sout nie. Dit is totaal onbruikbaar. Al waarvoor dit goed is om buite op die straat uitgegooi en deur die mense platgetrap te word. Julle is die lig wat die wêreld moet verlig. 'n Stad wat bo op 'n berg lê, kan mos nie weggesteek word nie. 'n Mens steek ook nie 'n lamp op en maak dit onder emmer toe nie. Inteendeel, jy sit dit bo op 'n lampstander, dan maak dit lig vir almal in die huis. Julle moet so voorbeeldig lewe dat julle helder lig sal laat uitstraal. Dan sal die mense dit sien en julle hemelse Vader daarvoor prys. Hier het ons 'n bak sout. Sout gee smaak aan ons kos. Stel jou voor kos sonder sout. Dit sal glad nie lekker wees nie. Jesus sê vir ons ook dat ons soos die sout moet wees, sodat ons daar vir mekaar kan wees en goed doen vir ander. Hy sê ook, ons is die lig. Ons moet ook ons lig laat skyn. Hierdie lig is Jesus wat in ons harte is, sodat ons lewendig kan wees en God se liefde aan ander kan weerspieël. Ons moet nooit ons lig vir ander wegsteek nie. Nou verstaan ek. Ek kan die lig duidelik sien. Wel, een ding is seker, dat ek hierdie klein liggie van my sal laat skyn. Ek stem saam met jou, Tannie Betty, dat ons ons liggies moet skyn. Ons moet Jesus se liefde deel en goed wees vir mekaar. Dankie Tannie Lucille. Dit was 'n baie helder Bybelles. Onthou kinders, in Matteus 5 vers 16 sê dit: Laat jou lig skyn. Laat dit aanhou skyn vir almal om te sien. En op hierdie manier kan ons ander mense kry om hulle lig te laat skyn. Wat 'n wonderlike Bybelles. Ek het dit baie geniet. Ek ook. Laat ons God se lig versprei deur hierdie Bybelles met ander te deel. En onthou om vandag se les te herhaal. Baie dankie dat julle vandag by ons aangesluit het. Ons hoop ons sien almal volgende Sondag, dieselfde tyd, dieselfde plek. Wees geseënd. Totsiens! This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine.